Goeiedag almal, is Steve Hollander hierso van Micra bediening. Hoop dit gaan goed daar by jou. En ons gaan aangaan met die Bybelstudie. Ons is besig om deur die eerste 5 boeke van die Bybel te lees en te werk en te kyk na geskiedenis. En ons sien dat die Bybel leer ons dat die aarde so 6000 jaar min of meer terug geskep is, die skepping en as jy meer inligting wil hê, kan ek vir jou gee, kontak my gerus. Maar ja, daar's soveel inligting wat 'n mens hieroor kan kry ook op die internet in elk geval. Nou hierdie week se skrifgedeelte is getiteld Noag en laas keer se skrifgedeelte was in die begin, dit het begin in die begin en Genesis 1 vers 1. So vandag gaan ons lees vanaf Genesis 6. So kom ons bid saam. Onse Vader, open ons oë sodat ons kan sien die wonders uit U woord. Baie dankie dat U die een is wat ons verstand open, sodat ons U heilige skrifte kan verstaan. Ek seën nou die voorlesing van die heilige skrifte, in die naam bo elke naam, ons koning Jesus Christus. Dankie dat U die een is wat ons ore geopen het, sodat ons U woord kan hoor. Ons kies om nie wederstrewig te wees nie, of om agteruit te wyk nie. Want U woord beloof ons dat wanneer ons U woord eet, U woord vir ons vreugde en vrolikheid vir ons hart word. En dis my gebed vir elkeen wat na hierdie boodskap luister en saam met ons Bybelstudie doen. Maak nie saak waar hulle is nie, Vader. In Jesus Christus naam. Amen. Okay, so ons begin met by Genesis 6 vanaf vers 9 en dan gaan ons lees tot hier by Genesis 11 waar ons gaan kom by die toring van Babel. So daar is baie inligting wat ons vandag gaan deurgaan en kom ons spring in. Genesis 6 vers 9. Dit is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n regverdige en opregte man onder sy tydgenote. Nou, as julle kan onthou, laas week het ons ook gelees en daarso uitgestaan, Noag het genade in die oë van die Here gevind. So ons almal word gered deur genade. En omdat Noag geglo het, dit beteken hy het gehoor, Vader gee vir hom 'n instruksie, bou 'n ark en hy het gereageer daarop. En daarom is hy geregverdig genoem of geregverdig. So dit is belangrik dat wanneer ons veral in die laaste dae waar ons die Heilige Gees, Vader se stem moet hoor. As ons nie sy stem hoor nie, gaan ons nie weet wat om te doen nie. En dan kan ons in 'n posisie kom waar jy of met jou lewe betaal of wat ook al die geval kan wees. Daar is van ons wat maak nie saak of jy sy stem hoor of nie, jy betaal in elk geval met jou lewe, maar dis belangrik dat ons sal op die regte tyd wees, op die regte plek in sy perfekte wil vir ons elkeen. En daar staan Noag het met God gewandel en dis belangrik. Veral in hierdie laaste dae moet ons so met hom wandel, met ons hemelse Pappa, dat ons nie vir 'n oomblik twyfel. Onthou wat het ons koning en meester gesê, Jesus Christus. Hy sê, net voor hy terugkom, in die laaste dae gaan ek wees, net voor sy koms, wees soos in die dae van Noag. Nou wat het in die dae van Noag gebeur? Ons het gelees, daar was Nephilim op die aarde, dit beteken, daar was met die DNA gepeter, wat ons vandag sien. Die DNA van mens, van dier en van plante word verander. So ons is absoluut daar. Nou ja, kom ons gaan aan. Noag het 3 seuns gehad, Sem, Gam en Jafet. Maar die aarde was verdorwe voor die aangesig van God. Die aarde was vol geweld. Nou, as jy nou kyk daar buite in hierdie wêreld, julle wat in die wêreld is, ons is nie van hierdie wêreld nie, kan sien dat voor die aangesig van die Here is hierdie aarde verdorwe en is vol geweld. Toe sien God die aarde aan en dit was verdorwe.
want alle vlees het sy wandel op die aarde verderwe. En God sê vir Noag, die einde van alle vlees het volgens my besluit gekom, want die aarde is deur hulle vervul met geweld, en kyk, ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. Maak vir jou 'n ark van goferhout, met afdelings moet jy die ark maak, en binne en buite met pik bestryk. So moet jy dit maak, 300 L die lengte van die ark, en 50 L sy breedte, en 30 L sy hoogte. 'n Opening moet jy aan die ark maak, en op die maat van 'n L moet jy dit aan die bokant afwerk, en die deur van die ark aan die sykant insit. En jy moet dit met 'n onderste en 'n tweede en derde verdieping maak. Soos 3 verdiepings. Nou, ons weet dat daar is omtrent so 8000 verskillende diere, soorte diere, praat nou nie van spesies nie, praat van 8000 verskillende diere wat op die ark moes wees, volgens navorsing wat gedoen is, so dit is definitief moontlik, en dit is baie interessant dat daar 3 verdiepings op was. Want kyk, ek bring 'n watervloed, vers 17, oor die aarde, om van onder die hemel te verdelg alle vlees waar 'n lewensgees in is. Alles wat op die aarde is, sal wegsterwe. Maar met jou sal ek my verbond oprig. Jy moet in die ark gaan, jy en jou seuns en jou vrou, en die vrou van jou seun saam met jou. So, dit was Noag, sy vrou, sy 3 seuns en 3 skoondogters. Nou, dit is altesaam 8. En 8 is mos die getal van 'n nuwe begin. So is interessant. En Jesus se naam, Yeshua, in Hebreëus, die numeriese waarde van sy naam is 888. Wat beteken 'n nuwe begin, 'n baie dieper. Dit is die ultimate nuwe begin in hom. Intensified. Okay. So, en van al wat lewe, van alle vlees, moet jy 2 van elke soort in die ark laat ingaan, om dit saam met jou in die lewe te hou. Mannetjie en wyfie moet hulle wees. Van die voëls volgens hulle soorte, en van die vee volgens hulle soorte, en van al die kruipende diere van die aarde volgens hulle soorte. 2 van elke soort moet na jou kom om in die lewe te bly. En jy neem vir jou van al die voedsel wat geëet word en versamel dit by jou, dat dit vir jou en hulle as voedsel kan dien. En Noag het gedoen net soos God hom beveel het. So het hy gedoen. So hierdie wys net vir my dat dis nog 'n rede hoekom Noag geregverdig gesien was deur God, en geregverdig was deur God omdat hy gedoen het. Want hy was nie net 'n hoorder wat homself bedrieg nie en mislei nie, 'n hoorder van die woord nie, maar hy was 'n dader van die woord. Dis baie belangrik. Hoofstuk 7. En is belangrik om te onthou ook, ons voorvader Noag was baie wys, en hy het geweet, hy hoef nie die grootste diere, soos groot olifante en groot leeu's en sulke goed op die ark te neem nie. Hy kan net jong diere saamvat. So dit is belangrik om dit ook in gedagte te hou, want hulle slaap in elk geval baie langer, en is definitief makliker om te hanteer. Ekskuus. Daarna het die Here aan Noag gesê, gaan in die ark, jy en jou hele huisgesin, want jou het ek regverdig bevind voor my aangesig in hierdie geslag. Van al die reindiere moet jy vir jou telkens 7 pare neem. Mannetjie met sy wyfie, maar van die diere wat nie rein is nie, net 2, die mannetjie met sy wyfie. Nou is belangrik hierdie, want Levitikus 11 leer ons wat is reindiere en wat is nie reindiere nie. En hoekom hy meer moes vat van die reindiere, want dit was soos offers. Ekskuus, en die was ook as voedsel. Maar ja, kom ons gaan. Ook van die voëls van die hemel telkens 7 pare, die mannetjie met die wyfie, om die geslag in die lewe te hou op die hele aarde.
want oor nog 7 dae sal ek laat reën op die aarde, 40 dae en 40 nagte. En al die lewende wesens wat ek gemaak het van die aarde verderf. Nou dis baie belangrik en Noag het gedoen net soos om God hom beveel het. Nou, hierso wys God vir Noag oor 7 dae kom die oordeel, wat het vir 40 dae en 40 nagte gaan reën en alle vlees uitgeroei gaan word. Nou net so glo ek, ons wat ons Vader soek, wat gehoorsaam wil wees aan sy woord, deur sy Heilige Gees gaan hy vir ons wys wanneer die tyd kom en wat ons moet doen. So hou goeie moed. En Noag was 600 jaar oud toe die watervloed oor die aarde gekom het. En Noag en sy seuns en sy vrou en die vrou van sy seun saam met hom het in die ark gegaan vanweë die waters van die vloed. Van die rein diere en van die diere wat nie rein is nie en van die voëls en van alles wat op die aarde kruip, het daar 2 na Noag in die ark gegaan, 'n mannetjie en 'n wyfie, soos God Noag beveel het. Na die 7 dae kom toe die waters van die vloed op die aarde. In die 600ste jaar van die lewe van Noag, in die 2de maand, op die 17de dag van die maand, op dieselfde dag, is al die fonteine van die groot watervloed oopgebreek en die sluise van die hemel geopen. En die stortreën was op die aarde 40 dae en 40 nagte lank. Op daardie selfde dag het Noag en Sem en Gam en Jafet, die seuns van Noag, sowel as die vrou van Noag en die 3 vroue van sy seuns saam met hom in die ark gegaan. Hulle en al die wilde diere volgens hulle soorte en al die vee volgens hulle soorte en al die diere wat op die aarde kruip volgens hulle soorte, van al die voëls volgens hulle soorte, voëls van allerlei vere. Van al die vlees waar 'n lewensgees in was, het 2 na Noag in die ark gegaan. En die wat ingaan, het gegaan as mannetjie en wyfie van alle vlees soos God hom beveel het. En die Here het agter hom toegesluit. Dit is belangrik. Wanneer die Here 'n deur sluit, dan is hy gesluit. En die vloed was 40 dae lank op die aarde, en die waters het vermeerder en die ark opgehef, sodat dit opgereis het bo die aarde. En die waters het die oorhand gekry en grootliks vermeerder op die aarde, terwyl die ark op die waters drywe. En die waters het heeltemal die oorhand gekry op die aarde, sodat al die hoë berge onder die ganse hemel bedek was. 15 el bo hulle het die waters die oorhand gekry, sodat die berge bedek was, en alle vlees op die aarde, wat op die aarde beweeg het, weggesterwe. Die voëls en die vee en die wilde diere en al die gediertes, wat op die aarde wemel en al die mense. Alles wat die asem van die lewensgees in sy neusgate gehad het. Alles wat op die droë grond was, het doodgegaan. So is dan al die lewende wesens verdelg wat op die aarde was, die mens sowel as die vee, die kruipende diere, die voëls van die hemel, hulle is verdelg van die aarde af, en net Noag het oorgebly, en wat by hom in die ark was. En die waters het die oorhand gehou oor die aarde 150 dae lank. Hoofstuk 8. En Noag het gedink, of God het gedink aan Noag. So hierdie is baie belangrik, want dit laat herinner my ook aan Psalm 139, wat sê die gedagtes van ons Vader wat heeltyd aan ons dink ook, en sy gedagtes oor ons is meer as die sand van die see en op die aarde. So hy dink baie aan ons, so net so het hy aan Noag gedink en aan al die wilde diere en aan al die vee wat saam met hom in die ark was. En God het 'n wind oor die aarde laat waai sodat die waters gesak het. Ook die fonteine van die watervloed en die sluise van die hemel het toegegaan en die stortreën uit die hemel het opgehou. Toe het die waters geleidelik van die aarde teruggegaan en die waters het afgeneem aan die eind van 150 dae. En die ark het in die 7de maand op die 17de dag van die maand op die gebergte van Ararat gerus. So dit is die 7de maand op die 17de. Dis net mooi in die fees van Tabernakels. So is interessant.
En die waters het geleidelik afgeneem tot die 10de maand in die 10de maand op die eerste van die maand het die toppe van die berge sigbaar geword. Toe het Noag aan die eind van 40 dae die venster oopgemaak van die ark wat hy gebou het en 'n kraai uitgestuur wat gedurig heen en weer gevlieg het totdat die waters weggedroog het van die aarde af. Daarop het hy 'n duif van hom af weg vlieg om te sien of die waters oor die aarde verminder het. Maar die duif het geen respek vir die holte van sy voet gevind nie en hom teruggekeer in die ark, want die waters was oor die hele aarde. So het hy dan sy hand uitgesteek en hom gegryp en in die ark by hom gebring. Daarna het hy weer 7 dae lank gewag. Toe stuur hy die duif weer uit. Die duif het teen die aand na hom toe gekom en daar was 'n groen olyfblad in sy bek. Toe merk Noag dat die waters oor die aarde verminder het. Daarna wag hy weer 7 dae en stuur die duif uit, maar hy het nie weer na hom teruggekeer nie. In die 601ste jaar, in die eerste maand, die eerste dag van die maand, het die waters weggedroog van die aarde af. Soos die eerste maand, eerste dag, is 'n nuwe begin. Noag het die deksel van die ark weggeneem en uitgekyk en die aarde was droog. In die tweede maand, op die 27ste van die maand, was die aarde droog. En God het met Noag gespreek en gesê, gaan uit die ark. Jy en jou vrou en jou seuns en die vroue van jou seuns saam met jou. Laat saam met jou uitgaan al die diere wat by jou is, van al die vlees, die voëls en die vee en al die diere wat op die aarde kruip, dat hulle kan wemel op die aarde en vrugbaar wees en vermeerder op die aarde. Toe gaan Noag uit en sy seuns en sy vrou en die vroue van sy seuns saam met hom. Al die diere, alles wat kruip en al die voëls, alles wat op die aarde beweeg volgens hulle soorte, het uit die ark gegaan. En Noag het vir die Here 'n altaar gebou en van al die reindiere en al die reinvoëls geneem en brandoffers op die altaar gebring. En die Here het die lieflike geur geruik. En die Here het in sy hart gesê, ek sal die aarde verder nie meer vervloek ter wille van die mens nie, want die versinsels van die mens se hart is sleg van sy jeug af. Ek sal verder ook nie meer al die lewende wesens tref soos ek gedoen het nie. Van nou af sal al die dae van die aarde, saaityd en oestyd, koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie ophou nie. Hoofstuk 9. En God het Noag en sy seuns geseën en aan hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Die vrees en die skrik vir julle sal wees oor al die diere van die aarde en al die voëls van die hemel, alles wat op die aarde beweeg en al die visse van die see. Hulle is in julle hand oorgegee. Alles wat beweeg en lewe sal julle voedsel wees, net soos die groen plante gee ek dit aan julle. Net die vleis met sy siel, dit is met sy bloed, mag julle nie eet nie. Ons mag nie die bloed eet nie. Maar dit kry ons ook in Levitikus 17, Handelinge 15. So, maar wat julle eie bloed betref, dit sal ek eis. Van al die diere sal ek dit eis. Ook van die mens, van die een teenoor die ander sal ek die siel van die mens eis. So as jy iemand se bloed vergiet, hy wat die bloed van 'n mens vergiet, sy bloed sal deur die mens vergiet word, want God het die mens na sy beeld gemaak. Maar julle, wees vrugbaar en vermeerder en wemel op die aarde en vermeerder daarop. Verder het God met Noag en sy seuns by hom gespreek en gesê, maar kyk, ek rig my verbond met julle op en met julle nageslag na julle en met al die lewende wesens wat by julle is, die voëls, die vee en al die wilde diere van die aarde by julle. Al wat uit die ark uitgegaan het, naamlik al die diere van die aarde, en
ek rig my verbond met julle op, dat alle vlees nie meer deur waters van die vloed uitgeroei sal word nie, en dat daar geen vloed meer sal wees om die aarde te verwoes nie. So dis die verbond, né? Want nou gaan hy dit nie deur water verwoes nie. Die tweede keer wanneer hy nou kom, gaan hy dit met vuur reinig. En God het gesê, dit is die teken van die verbond wat ek sluit met my en julle en al die lewende wesens wat by julle is vir ewige geslagte. My boog gee ek in die wolke. Dit is 'n teken, sal 'n teken wees van die verbond tussen my en die aarde. En as ek dan wolke oor die aarde bring en hierdie boog verskyn in die wolke, dan sal ek dink aan my verbond wat daar bestaan tussen my en julle en al die lewende wesens in alle vlees. En die waters sal nie meer 'n vloed word om alle vlees te verdelg nie. Die boog, dis die reënboog, hè? As die boog dan in die wolke staan, sal ek dit aansien om gedagtig te wees aan die ewige verbond tussen God en al die lewende wesens in alle vlees wat op die aarde is. En God het vir Noag gesê, dit is die teken van die bond wat ek opgerig het met tussen my en alle vlees wat op die aarde is. En die seuns van Noag het uit die ark gegaan, was Sem, Gam en Jafet. Gam was die vader van Kanaan. So hierso sê hy, is interessant hoe die skrywer van Genesis vir ons moet sê, Gam was die vader van Kanaan. En dat jy weet, laat dit nou gesê moet word. Dis belangrik. Ons sal later nou weer 'n bietjie daarby uitkom. Hierdie 3 was die seuns van Noag en met hulle begin die uitbreiding van al die aardbewings. Nou dis interessant. Die ouens wat nou die bevolkingsgroei en die goed dophou, het gaan uitwerk met, jy weet, as hulle kyk hoe die mense vermeerder op die aarde, dan kom hulle agter, maar al die mense op die aarde is verwant met mekaar en dit kom terug na een pa en een ma 4400 jaar terug. So dit is interessant hoe die wetenskap so stadig maar seker bykom. Hierdie 3 was die seuns van Noag en met hulle begin die uitbreiding van al die aardbewings. So daar's ons sal later nou, as ons nou kom by die toring van Babel, gaan ons nou sien ook in hoeveel tale en hoeveel nasies verdeel is. Noag het as landbouer 'n wingerd begin plant. So Noag het 'n wingerd geplant, maar toe hy van die wyn gedrink het, het hy dronk geword en naak in sy tent gelê. En Gam, die vader van Kanaan, sê dit weer vir ons, het sy vader se naaktheid gesien en dit aan sy 2 broers daar buite te kenne gegee. Toe neem Sem en Jafet die broodkleed en hou dit op hulle skouers, terwyl hulle agteruitloop en hulle het die naaktheid van hulle vader bedek. Hulle gesig was agtertoe gedraai, sodat hulle die naaktheid van hulle vader nie gesien het. Toe Noag van sy wyn wakker en merk dat wat sy jongers teen hom aangedoen het, sê hy, vervloek is Kanaan. Nou dis interessant, Gam was die vader van Kanaan. Nou dis Noag se kleinseun Kanaan. Nou hoekom sê hy nou vir Kanaan vervloek het? Dis interessant. Knegt van die knegte moet hy wees vir sy broers. Nou as jy 'n bietjie gaan kyk waar die Bybel praat van sy vader se naaktheid aanskou. As jy verder in die Bybel gaan lees, ook praat dit van vader se naaktheid aanskou. Dit kan wees dat dit ook is om met sy vader se vrou gemeenskap te hê. So, ek noem dit maar net vir julle. En dit kan wees hoe Kanaan verwek is. En dis hoekom 10:1 hoekom Noag toe vir Kanaan vervloek het. So ek noem dit maar net. Dis 'n interessante ding. Mense kan nou jy weet debat daaroor
en alles, maar ja, dis duidelik dat mens moet respek hê vir jou ouers, soos wat die Here sê in sy woord. En jy moet hulle eer. En Gam het nie sy vader geëer nie. Verder het hy gesê, geseënd is die Here, die God van Sem, maar Kanaan moet sy diensknegt wees. Mag God aan Jafet ruimte verskaf, mag hy woon in die tente van Sem, maar Kanaan moet sy diensknegt wees. So, Noag het besef, daar is baie krag in sy woorde, so hy spreek dit en hy maak basies Kanaan die diensknegt van sy ander seuns. En Noag het na die vloed 350 jaar gelewe. So was dan die dae van Noag 950 jaar en hy het gesterwe. En dit is die stamboom van die seuns van Noag, Sem, Gam en Jafet. Vir hulle is daar seuns gebore na die vloed. Die seuns van Jafet was Gomer en Magog, Madai en Javan en Tubal en Mesech en Tiras. Seuns van Gomer was Asekanas, Rifa en Togarma. Seuns van Javan was Lisa en Tarsis en Kitiers en Doganite. Uit hulle het verdeeld geraak die kuslande van die nasies in hulle lande, elkeen na sy taal volgens hulle geslagte in hulle nasies. En die seuns van Gam was Kus en Misraim, Put en Canaan. Die seuns van Kus was Seba en Havila en Sabta en Hema en Sabtega. Die seuns van Aramea was Keba en Dedan. Kus was ook die vader van Nimrod. Nou hierdie is interessante karakter hierdie Nimrod. Hy het begin om 'n geweldenaar op die aarde te wees. Hy was 'n geweldige jagter voor die aangesig van Jahwe. Daarom sê hulle soos Nimrod, 'n geweldige jagter voor die aangesig van die Here. So dit is baie belangrik dat ons verstaan hier Nimrod was ook een van die konings. En die begin van sy ryk was Babel en Erech en Akkad en Kalne in die land Sinner. Sinner, nou soos dit hulle in Engels sê. So, is interessant dat Nimrod sê hy was 'n geweldige jagter, maar dit was nie net diere wat hy gejag het nie, hy het mense ook gejag. So hy was ook 'n ou wat geweldige tiran van 'n koning. En hy was sy naam beteken ook rebel. Jy weet, so hy was absoluut teen God. En hy wou basies God van sy troon af hê en hy wil in sy plek heers. En as jy gaan kyk na al die heidense gelowe, maak nie saak wat se tale en wat se nasies, hulle almal trek terug na Nimrod toe in Babel en sy vrou Semiramis en hulle seun Tammuz. So dis interessant. Ek noem dit maar net dat jy weet daar is definitief Nimrod is definitief word aanbid. Kom ons gaan aan. So uit hierdie land het hy getrek na Aser en gebou Ninive en Rehoboth, en Kalag en Resen tussen Ninive en Kalag. Dit is die groot stad. En Misraim was die vader van die Ludite en Anamite en Lehabite en Naphtuhite en die Perisite, Patrisite en die Kashluhite, waaruit die Filistyne voortgekom het, die Kaftorite. En Kanaan was die vader van Sidon, sy eerstgebore, en Het en die Jebusite en Amorite en die Gerasite, die Hivite, Arkite, Senite
en die Arvadite en die Semarite en die Hamatite. En daarna het die geslagte van die Kanaaniete hulle versprei. En die gebied van die Kanaaniete was van Sidon af in die rigting van Gerar tot by Gaza, né? In die rigting van Sodom en Gomorra en Adma en Sibon, tot by Lesa. Dit was die seuns van Gam volgens hulle geslagte, na hulle tale, in hulle lande, in hulle nasies. Ook vir Sem, die stamvader van die seuns van Heber, die ouer broer van Jafet, is seuns gebore. Nou gaan ons hier die seuns van Sem lees. Die seuns van Sem was Elam en Asser en Arpachshad en Lud en Aram. Die seuns van Aram was Oes en Hul en Geter en Mas. En Arpachshad was die vader van Selag en Selag van Heber. En vir Heber is 2 seuns gebore. Die naam van die een was Peleg, want in sy dae het die aardbewoners verdeeld geraak, en die naam van sy broer was Joktan. Nou, dit beteken die aarde het mos maar verdeel, soos wat die water weggegaan het die vaste lande mos betrok. En toe het die sees ook mos maar soos wat dit vul, en die water na die plek toe gaan, vorm die oseane en al die dinge. So, dis so die aarde moes maar nou verdeeld geraak. En Joktan was die vader van Almodad en Selef en Hasar Mavet en Jerach en Hodaran en Uziel en Dikla en Obal en Abimael en Skiba en Ofer en Havila en Jobar. Hulle almal was seuns van Joktan, en hulle woonplek was van Mesa af in die rigting van Sefar, die berg van die ooste. Dit is die seuns van Sem volgens hulle geslagte, na hulle tale en hulle lande, volgens hulle nasies. Dit is die geslagte van die seuns van Noag volgens hulle afstammelinge en hulle nasies, en uit hulle het die nasies op die aarde hulle verdeel na die vloed. So dit is belangrik dat 'n mens daar ook verstaan, maar Sem, omdat Sem uit Sem is later, dis mos uit sy bloedlyn uit wat Abraham gekom het, Isak, Jakob wat Israel genoem is, en later koning Dawid gebore is uit die stam van Juda. En hoe die Messias ook toe baie jare later kon kom. So dit is belangrik om dit te onthou. En Genesis 11, en die hele aarde het dieselfde taal gehad en een en dieselfde woorde. So hierdie wys my, en ek glo dit was miskien Hebreëus. Hebreëus is 'n baie mooi taal, is ryk, en dit is jy weet vir my die taal wat die diepste is in betekenis en na die woorde en so. Is interessant ook, weet nie of jy dit weet nie, maar daar is oor die 4500 tale vandag, en die taalkundiges en ons wat dit ondersoek, vind dat al die tale wat op die aarde nou is, kom uit 70 verskillende tale. En as jy gaan kyk, baie interessant, die seuns van Sem, Gam en Jafet is presies 70. So hulle is letterlik in hulle families opgedeel in verskillende tale, en dit is baie interessant om dit te weet. En hulle, die ouens wat taalkundig is, kom agter dat al die tale gaan terug na 70 tale, en dis omtrent so 4400 jaar terug. So dit is interessant hoe
alles mooi, die wetenskap ook maar opvang en die goed agterkom. So toe hulle wegtrek na die ooste, vind hulle 'n laagte in die land, Sinai, Sinai. En daar het hulle gaan woon en daarop sê hulle vir mekaar, kom laat ons stene vorm en dit goed brand. Hulle gebruik toe die bakstene vir bousteen en die lijmgrond vir klei. En hulle sê, kom laat ons vir ons 'n stad bou en 'n toring waarvan die spits tot aan die hemel bereik of reik en laat ons vir ons 'n naam maak sodat ons nie oor die hele aarde verstrooi word of raak nie. Sien julle, dit gaan oor die trotsheid. Hulle wil vir hulle self 'n naam maak en hulle wil ongehoorsaam wees want God het gesê vermenigvuldig vul die aarde. Maar hulle weier om die aarde te vul. So dit is baie interessant. En toe daal die Here neer om die stad en die toring te besien waaraan die mense kinders gebou het. En die Here sê daar is hulle nou een volk en almal praat een taal en dit is net die begin van hulle onderneming. Nou sal niks vir hulle meer onmoontlik wees en wat hulle ook al van plan is om te doen. Kom, laat ons neerdaal en hulle taal daar verwar sodat die een die taal van die ander nie kan verstaan nie. So het die Here dan daarvandaan oor die hele aarde hulle verstrooi, né? En hulle het opgegaan om die stad te bou. Daarom het hulle dit Babel genoem, want daar het die Here die taal van die hele aarde verwar. En daarvandaan het die Here hulle oor die hele aarde verstrooi. Nou, dis interessant hierdie, ek noem dit maar net, dat dit is my baie interessant hoe jy weet, hoe al hierdie goed werk. God het in die begin hierso gesê, Genesis 11, dat hy moet hierdie taal verwar, want hy sien die vyand is besig om hulle almal, hy wil onthou, Nimrod was die eerste poging tot 'n one world government, one world religion, one world government, en dit is belangrik dat 'n mens dit verstaan. Maar God kom in sy almag en hy verwar die taal en dit vat die vyand omtrent 4000 jaar. Bietjie meer as 4000 jaar om weer al die verskillende tale weet hulle te verenig. En ons weet vandag met die artificial intelligence is dit moontlik dat al die tale weer, dat mense mekaar kan verstaan. So hy is besig, die vyand het nou basies weer die wêreld verenig met taal. So dit is interessant. Nou kom ons by die afstammelinge van Sem. O ja, ek moet ook net noem dat Babel beteken die verwarring van tale. Of tonge. So, en dis hoekom ek glo ook die uitstorting met die Heilige Gees is om daai ook te herstel. Want een van die gawes van die Heilige Gees is ook om in ander tale te kan praat. Waar jy letterlik met iemand kan praat en ons het dit al gesien. Hoor getuienisse van mense wat glad nie eers 'n spesifieke taal praat nie en dat hy by iemand kom wat is baie unieke skaars taal praat en dan in tonge begin praat en dan praat hy vlot daai persoon se taal in die gawes van die Heilige Gees en dan kan hulle die evangelie so verkondig. So ja, dis nou baie interessant hierdie. Nou vers 10, dit is die stamboom van Sem. Toe Sem 100 jaar oud was, het hy die vader van Arpaksaad geword 2 jaar na die vloed. En Sem het na die geboorte van Arpaksaad nog 500 jaar gelewe en hy het seuns en dogters gehad. En Arpaksaad, toe Arpaksaad 35 jaar oud was, het hy die vader van Selah geword. En Arpaksaad het na die geboorte van Selah nog 403 jaar gelewe en hy het seuns en dogters gehad.
Toe Selag 30 jaar oud was, het hy die vader van Heber geword. En Selag het na die geboorte van Heber nog 403 jaar gelewe en hy het seuns en dogters gehad. Toe Heber 34 jaar oud was, het hy die vader van Peleg geword. En Heber het na die dood van Peleg nog 430 jaar gelewe en hy het seuns en dogters gehad. En toe Peleg 30 jaar oud was, het hy die vader van Rehu geword. En Peleg het na die geboorte van Rehu nog 209 jaar gelewe. Sien, dit neem nou al klaar baie af die ouderdomme, né? Van 900 en iets voor die vloed tot 400 en iets na die vloed en bietjie later tot 200 en iets. En van Rehu het hy mos na die geboorte van Serug het hy nog 207 jaar gelewe, vers 21, en hy het seuns en dogters gehad. Toe Serug 30 jaar oud was, het hy die vader van Nahor geword. Nou Nahor het toe mos 'n seun gehad wat met die naam van Tera. En Tera was 70 jaar oud toe hy die vader geword het van Abram, Nahor en Haran. 3 seuns. En hier is ons voorvader Abram, vader van ons geloof, gebore. En dit is die stamboom van Tera. Tera het die vader geword van Abram, Nahor en Haran. En Haran het die vader geword van Lot. En Haran het gesterwe terwyl sy vader Tera nog geleef het in sy geboorteland in Ur van die Galdeërs. En Abram en Nahor het vir hulle vroue geneem. Die naam van Abram se vrou was Sarai, né? En die naam van Nahor se vrou was Milka, die dogter van Haran en die vader van Milka en die vader van Jeska. En Sarai was onvrugbaar, sy het geen kind gehad. En Tera het sy seun Abram en Lot, die seun van Haran, sy kleinseun, en Sarai, sy skoondogter, die vrou van Abram, sy seun, en die het saam met hulle uit Ur van die Galdeërs getrek om na die land Kanaan te gaan. En hulle het tot by Haran gekom en daar gaan woon. En die dae van Tera was 205 jaar en Tera het in Haran gesterwe. So, volgende keer gaan ons nou lees na die, volgende keer gaan ons kyk na die roeping van Abraham. Ok, maar het is belangrik dat 'n mens hierdie geskiedenis verstaan en dat 'n mens die Bybel verstaan. Ok, nou gaan ons die profete gedeelte lees en ons lees uit Jesaja 54, vers 1. Jubel onvrugbare wat nie gebaar het nie, breek uit en jubel en juig, jy wat geen wee gehad het nie, want die kinders van die eensame is meer as die kinders van die getroude, sê die Here. Maak die plek van jou tent wyd en laat hulle jou doeke van jou tentwonings oopspan. Verhinder dit nie, maak jou lyne lank en slaan jou penne styf in, want jy sal regs en links uitbreek en jou nageslag sal nasies in besit neem en verwoeste stede bevolk. Wees nie bevrees nie, want jy sal nie beskaam staan nie, en vrees geen skade nie, want jy sal nie nodig hê om te bloos nie, maar jy sal die skande van jou jonkheid vergeet en aan die smaad van jou weduweeskap nie meer dink nie. Want jou maker is jou man. Die Here van die leerskare is sy naam. Jahwe Tsabaoth, né? Ja, magtige. Die Here van Israel is jou verlosser. Hy sal die God van die hele aarde genoem word. Amen. En daai dag kom. Want soos 'n verlate vrou en 'n bedroefde van gees het die Here jou geroep, en soos 'n vrou uit die jeugtyd as sy versmaad is of was, sê jou God.
Vir 'n klein oombliekie het ek jou verlaat, maar met groot ontferming sal ek jou vergader. In 'n uitstorting van toorn het ek vir 'n oomblik my aangesig vir jou verberg, maar met ewige goedertierenheid ontferm ek my oor jou, sê die Here, jou verlosser. Amen. O Here Jesus. Soos in die dae van Noag is dit vir my, soos ek gesweer het dat die waters van Noag nie meer oor die hele aarde sal gaan nie, so het ek gesweer dat ek nie op jou toornig sal wees of jou sal dreig nie. Want berge sal wyk en heuwels wankel, maar my goedertierenheid sal van jou nie wyk nie, en my vredeverbond nie wankel nie, sê die Here jou ontfermer. Jy elendige, deur storm gejaagde, ongetrooste, kyk, ek lê jou stene in suurklei, en ek grondves jou in safiere, en jou borswerings maak ek van rubyne, en jou poorte van karbonkels, en jou hele ringmuur van edelgesteentes. En ek sal jou kinders sal daar deur die Here geleer word, né? Al jou kinders sal deur die Here geleer word, wees. En die vrede van jou kinders sal groot wees. Nou hier is 'n belofte, nie net vir ons as ouers nie, maar ook vir die nuwe Jerusalem. Dat die Here, onthou wat het Jesus gesê, ons meester, die ewige Vader, hy sal die Heilige Gees gee, en die Heilige Gees sal ons alles leer wat ons moet wees, wat ons moet weet. So die Here sal self ons kinders leer. Deur geregtigheid sal jy bevestig word. Wees ver van verdrukking, want jy hoef nie te vrees te wees nie, en ver van verskrikking, want dit sal jou nie by jou kom nie. As hulle ook die aanval begin, dit is nie uit my nie. Wie jou aanval, sal oor jou val. Kyk, ek het die smid geskaap en die koolvuur aanblaas. Ek wat die koolvuur aanblaas en 'n wapen voortbring volgens sy ambag. Ook het ek die verderwer geskape om te verniel. Elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie. En elke tong wat teen jou opstaan in die gereg sal jy weer lê. Dit is die erfdeel van die knegte van die Here. En hulle geregtigheid is uit my, spreek die Here. Amen. Hoe almal wat dors het, kom na die waters, en wie geen geld het nie, kom koop. So ons moet na die Here kom, sonder geld, sonder prys, wyn en melk. Okay. Daarom, dis in Jesaja 55, vanaf vers 2, waarom weeg julle geld af vir wat geen brood is nie, en julle arbeid vir wat nie kan versadig nie. Luister aandagtig na my en eet die goeie. Laat julle siel hom in vettigheid verlustig. Neig julle oor en kom na my toe. Luister en julle siel sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, 'n bestendige genade bewys van Dawid. Kyk, ek het hom tot 'n getuie van die volke gemaak, tot 'n vors en 'n gebieder van die nasies. Kyk, nasies wat jy nie geken het nie, sal jy roep, en nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou hardloop, terwille van die Here, jou God, en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verheerlik het. Soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy naby is. Amen. Okay, nou gaan ons lees in die Nuwe Testament, Nuwe Verbond. Die skrifgedeelte is Matteus 24 vanaf vers 36. Maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook nie die engele van die hemele nie, maar net my Vader alleen. Net soos in die dae van Noag was, so sal ook die kom van die seun van die mens wees. So, Jesus sê, sy koms sal wees net soos die dae van Noag. Want net soos hulle
was in die dae voor die sonvloed, het hulle geëet, gedrink, getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het en dit nie verstaan het voordat die sonvloed gekom het en almal weggevoer het nie. So sal ook die kom van die seun van die mens wees, van Jesus, né? Dan sal daar twee op die land wees, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Twee vroue sal by die meel maal, die een word aangeneem en die ander een verlaat. Waak dan, omdat julle nie weet watter uur julle Here kom nie. Maar weet dit, as die huisheer geweet het in watter nagwaak die dief sou kom, hy sou gewaak het en nie toegelaat het dat dit in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur wat julle nie verwag nie. Wie is dan die getroue en verstandige diensknegt vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het om hulle voedsel te gee op die tyd, né? Die woord. Dis wat ons nou doen, ons leer die woord vir die mense. Gelukkig is daardie diensknegt vir wie sy Heer as hy kom op daardie manier besig sal vind. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel. 1 Petrus 3 vers 18. Want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei. Hy, die regverdige vir die onregverdiges, om ons tot God te bring. Hy wat wel gedood is na die vlees, maar lewend gemaak deur die Gees. En wie ook hy ook heen gegaan en gepreek het vir die geeste van die gevangenes. Onthou toe Jesus gesterf het aan die kruis, het hy het al sy bloed mos uitgestort, het hy heen gegaan en hy het letterlik in die doodryk ingegaan en daar vir die gevangenes gaan preek, die ouens wat in die doodryk was. Wat eerstyds ongehoorsaam was, toe die lankmoedigheid van God eenmaal gewag het in die dae van Noag, onderwyl die ark gereed gemaak is, waarin weinig, dit is net 8 siele, deur water heen gered is. Waarvan die teebeeld, die doop ons ook nou ook ons red. Nie as aflegger van die vuilheid van die vlees nie, maar as 'n bede tot God om 'n goeie gewete deur die opstanding van Jesus Christus, wat heen gegaan het om na die hemel en aan die regterhand van God is, terwyl engele magkragte aan hom onderwerp is. Amen. Hebreërs 11 vers 7 sê, deur die geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees, omdat dit is wat ons kort in die liggaam van Christus nou, in die kerk is, die vrees van die Here. Dat die woord van God sê, die vrees van die Here is rein en duur vir ewig. So met eerbiedige vrees het Noag die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin, waardeur hy die wêreld veroordeel het en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid wat volgens die geloof is. 2 Petrus 2 vers 4 sê, want as God die engele wat gesondig het, nie gespaar het nie, maar hulle in die hel gewerp het, aan kettings van duisternis oorgegee het, om vir die oordeel en bewaring gehou te word. En Judas 14 en 15 lees ons, die ou wêreld nie gespaar nie. God het die ou wêreld nie gespaar nie, maar Noag, die prediker van geregtigheid, en dit is wat Noag beteken, prediker van geregtigheid, of die preacher of die teacher, né? Met seën bewaar het, toe hy die sonvloed oor die wêreld van goddelose mense gebring het. Ja, Noag was die 8ste ene, né? Nou kom ons bid en ons sluit af. Onse Vader, u woord leer ons dat baie sal gereinig en suiwer en gelouter word, maar die goddelose sal goddeloos handel, en ons sien dit, Vader.
En geen een van die goddelose mense sal verstaan nie. Maar die woord beloof dat die verstandiges sal verstaan. En die woord beloof ons in die briewe wat ons geliefde broer Paulus ook geskryf het, dat ons moet waak en bid dat die dag wat U kom, Here Jesus, ons nie sal soos 'n dief in die nag oorval nie. En die woord beloof dat wanneer ons waak en bid en gehoorsaam is aan U en luister vir U, sal ons weet, want dit is wat die woord ons leer en ons kan vashou aan die beloftes. Die verstandige sal verstaan. En ons wil vir U alle eer gee, ons ewige Vader, Jesus Christus, Yeshua, ons Messias. Amen. Baie seën vir julle en 'n geseënde week en dan gesels ons weer. Baie liefde.